Goeiemorgen, graad 3. Vandaag gaan jij een paragraaf schrijven oor grendeltijd. Grendeltijd is mos hier die tijd wat ons nou by die huis bly en al ons schoolwerk daar moet doen. Let daarop dat die volgende wenke jou gaan help om een goeie werkstuk in te handig. 1. Beplan eers voorzichtig door middel van een geheuekaart wat jij optrek. Jij kan ook jou paragraaf daarna eerst op papier skryf en dan netjies met pen in jou oranje huiswerkboek. Beplan kreatieve beskrywende woorde vir al jou selfstandige naamwoorde en ook vir die werkwoorde. Maak seker dat jy jou hoofletters en leestekens reg toegepas het. Jou werkstuk moet 'n halve bladsy lang wees, maar nie langer as 1 bladsy nie. Onthou om vir jou paragraaf 'n kreatiewe opskrif ook te gee. Kry jou papier, jou oranje boek, 'n potlood en 'n blou pen gereed. Dink aan die volgende en skryf vir juffrou. 1. Wat is jou gunsteling deel van die grendeltyd? Dis daardie deel wat vir jou dit lekker maak. 2. Waarvan hou jy nie so baie nie? 3. As jy iets kon verander, wat sou dit wees en hoe sou jy dit verander? 4. Beplan jou titel vir jou werkstuk baie kreatief. Jy kan dit doen deur 'n beskrywende woordjie by te voeg. Onthou, 'n titel moet mooi kort wees. Onthou eers jou werk met potlood te skryf sodat jy daarna jou werk kan redigeer. Dit doen jy op die papier. Daarna skryf jy die werkstuk met pen oor in jou oranje boek sodat dit duideliker op 'n foto sal wys. Neem dan 'n foto van jou werk en stuur dit vir jou juffrou per e-pos of WhatsApp. Geniet jou opdrag. Ons kan nie wag om dit te lees nie. Ons verlang so baie na julle en wens hierdie grendeltyd was ook al verby. Lekker daggie.